How you doing? Ek's terug. Dis gewoonlik so een keer 'n seisoen wat ek recap wat ek 'n bietjie burn-out kry. Maar ek's okay nou. Hi, ek's Lisa by die rooi hare en ek kyk op my eie sodat jy nie hoef nie en welkom by my seisoen 4 episode 10 en 11 recap. En ek drink vandag 'n baie lekker bottel Guardian Peak Sauvignon Blanc. Shout out aan the Stellenbosch Collection. Shout out. Ek love hierdie wyn, it's by the way. Kom ons begin met episode 10. Right, so dis 'n nuwe dag. Daar waar ook al hulle is in Limpopo. Na die dames vir Manet uitgevra het oor gisteraand se date, het Roan iets wat hy van sy hart af moet kry. En eintlik voor die dag kan begin, wil Roan eenkant met Hermie gaan chat, En dit kan nie langer wag nie en hy roep vir Hermie eenkant toe. Maar hy los haar. Long story short, ek moet besluit maak. Maar ek moet jou huisie stuur. Niks van hallo, hoe gaan dit? Lanklaas gesien. What happened to hello? How are you? My name is. Hulle letterlik gaan sit en dan sê sy soos, jy moet weer opstaan want jy gaan huis toe. Ek hoop jy kan dit verstaan. Ek hoop jy, daar is iets, ek voel iets vir jou, maar huidiglik is dit sterker vir ander mense. Ek is 100% okay daarmee, Roan. En Hermie is 'n bietjie blindsided. Ek is wel geblindsided. Ek het nie hierdie sien kom nie. Okay. Het jy gedink julle gaan saam opeindig? Maar ja, baie Hermie. Maar dankie dat jy verstaan, hoor. En ek waardeer regtig, ek waardeer dit regtig. Goed. Dis awesome, dankie. En dan dink ons, ja, die dag gaan nou begin. Nee. Roan roep nou vir Janine ook eenkant toe. En parapie parapoem papai. Ek weet jy het opregte hart en jy is 'n goeie mens. Ek wil sê, ek gaan jou huisie stuur vandag. Okay. Okay, sy moet ook huis toe gaan. Een rede is ons kom goed oor die weg. Maar ek sal nie noodwendig sê ek voel 'n koneksie nie. Hy letterlik los twee girls binne 5 minute. Ek dink is 'n rekord of iets. Dit was 'n joy om saam met te wees. Jy het baie lekker energie om jou. Dankie dat jy eerlik is en jy's 'n amazing persoon Dankie. en ja. Maar ja, Janine is okay. Ek stap hier weg met my chin up Obviously bietjie sad. en ek weet dat daar in die toekoms is vir my daar beter goeders daar buite. Maar honestly, ons het nooit vir Janine en Roan saam gesien nie, so. It was gonna happen sometime. Okay, dankie, Jen. Dankie. Veilig travel, hoor. Anyways, Roan gaan dan terug om die nuus te gaan breek vir die res van die girls. Ja, ek moes nou vandag obviously vir Hermie en Jen huis toe stuur. En dan Cindy gee nie om nie. Iemand moet huis toe gaan. Ek voel so almal kan nie ewig hier wees nie. Soos I mean, dis valid. Maar dan kry ons soos 'n hele sad montage van Janine. Ek gaan haar forever hou. Sy is 'n hartsvriendin. Sy is so real. Sy's beautiful. En van Hermie. En my hart is seer oor Hermie wat weg is. Sy is 'n ongelooflike vrou. Guys, hulle is huis toe. Is nie huis toe nie. Okay. Dit is wat dit is. So kom ons gaan geniet ons dag. Okay. Soos reg. Anyways, tyd vir 'n game. Dames, dames, En dis 'n life-sized 30 seconds. It's a live lewendige lywe 30 seconds. Okay. So Wat wen hulle? Absoluut f**k niks. daar is geen special prys vandag nie. Ek hoop nie hierdie 30 seconds lei tot huismoles nie. So ja, hulle begin die game met geen prys. Bianca is eerste en jou tyd begin nou. en sy weet nie wat is sy dogtertjie se naam nie. Wat is ou se dogtertjie se naam? Kiara, Nee. Maar sy weet wat is die naam van sy speedos. Speedos wat Roan dra. Wat noem hulle dit? Faffies. Mooi, gat jy. Love haar prioriteite. Slay. Cindy se beurt. Cindy, die tyd begin nou. Wat se stad het Roan in Japan gebly? Sy sukkel ook maar met die vrae. Tokyo. Nee. Wat is Roan se favourite dop? Ram. Nee, brandy en coke. Bly gaan een terug. Maar ek sien jou nou die hele tyd net ram en coke drink. Nou wil jy hier vir my kom sê dis brandewyn en coke. Maar jy drink die hele tyd net ram. En honestly, die vibes hierdie episode is vir my bietjie af. Die girls voel vir my bietjie down. Jou tyd begin nou. Wat is my tweede naam? Henry. Maar dan eventually is dit Roan se beurt en hy moet nou vrae antwoord van die girls. Roan, jy het 'n minuut. Toe change die game. En nou is dit ons beurt om 'n bietjie vir Roan te vra oor ons lewens. En hy doen actually goed. Hoeveel kinders het ek? 2. Waarvan hou ek om te maak op 'n Sondag? 'n Kokos. Yes. Wat love ek om te doen? Te slaap. Ja. Wat is my favourite deel van jou? My kuite. Yes. Wat? Het hy opgelet toe hulle op die kombers gelê het? Well done, Roan. Well done. Pluspunt vir Roan. So ons is nou klaar met die game van 30 seconds en obviously natuurlik het ek gewen. Anyways, daarna drink hulle ietsie. Dankie tog, laat hulle 'n bietjie persoonlikheid kry. Almal is net rustig, almal lag saam en dit is net gesellig en fun. En ons hoor Bianca kry finally alleen tyd. Ek gaan Bietjie tyd saam jou spandeer. Dis is die eerste keer. Okay, dankie. So lekker. As jy nog nie jou sakke gepak het nie. Dankie dat jy patient is. Sy's nie Patience nie, sy's Bianca. Let's go, Jax. Sien jou later. So right, date tyd. En julle, daar's 'n kombers, okay? Maar hy's nie op die grond nie. Hy's op 'n bankie. Move it on up, move it on up. 'n Wen is 'n wen, okay? Ek hoop hulle was die kombersie elke keer voor hulle hom weer uitsit vir 'n nuwe meisie. Op 'n muurtjie het hulle van soos 'n kombersie gegooi met lekker kussings en ons snackies. Hoorie, en Bianca sê reguit vir Roan, haar tassies is gepak. She was like ready to go. En ek het vir hom gesê ek het my tassies gisteraand amper gepak. Almal gaan op 'n one-on-one of almal het tyd saam met jou en ek is net soos, okay, so dis hoe die kamermuur weer vandag lyk. Maar Roan gee vir haar komplimente, smeer die heuning om die mond. Is dit die gesegde? Ek weet nie. Jy is die perfekte, die ideale mens wat in my lewe sal pas. Jy het 'n level van maturity Jy kan sien hoe trek hy alweer so terug in sy web in. En ek is bly jy het patient gebly en tyd het gekom. Goeie goed vat tyd. Goeie goed vir tyd. En Bianca sê sy voel 'n spark. Ek gaan eerlik wees, ek hou daarvan om in sy oë te kyk. Hy laat my smile en hy laat my happy voel. Julle. En dan soen hulle. Kom in. Dis nie net 'n soen nie, dis 'n hy gaan in vir 'n drukkie, sy nog 'n soen, toe soen hy haar nou maar, toe sy karnaval aan kant gevang en Toe ek weer sien, toe het ek en Roan mekaar gesoen. Maar okay, Roan sit dan sy arm om haar en gee vir haar so 'n lekker stywe trekkie. En hy sê sy het nou behoorlike spanner in die works kom gooi. Ek het geweet as ek met jou tyd spandeer, gaan dinge rocky raak. Na vanaand het Bianca moer se spanner in die works gegooi. Okay. Ek het besef ek het groot moeilikheid gekom in 'n opsig van daar is sterk gevoelens. Okay. En guys, dit lyk regtig asof haar actually 'n spark is. Ja. In my hart voel ek ja, dis 'n goeie date. En Roan sê as hy nou moet kies, weet hy nie wie hy gaan kies nie. Yes, as jy vir my sê ek moet nou kies, gaan ek nie kan nie. Ek gaan eenvoudig nie kan nie. Okay. Okay. Dis crazy. Anyways, nuwe dag. Dit is 'n nuwe dag en Saartjie is terug en gretig. O ja, Saartjie was weg. Saartjie, welkom terug by ons. Dankie. Ek's bly om terug te wees. Saartjie was weg op haar werkstrip. O ja. Okay. Welkom terug, Miss Girl. Hello. Net hier is dit, ek het hier aangekom en Hermie en Jen is weg. Ja, hulle is weg. Het hulle dit nie op die WhatsApp groep laat weet nie? Dinge begin nou serieus raak, so ons almal is maar bietjie op ons tone wat dit aanbetref. En dan is Japes daar, of is dit Roan? Hallo julle. Guys, ek gaan nie jok nie. Ek kan hulle nog steeds nie uitmekaar uitken nie. It's been 11 weeks. Wie het vir wie gevra oor die date, Roan se date? JP, spill the tea. Dog ek JP is gonna come and spill the tea, spill the tea, spill the tea. So ja, ons hoor vir die laaste deel van die dag gaan hulle nou Drinking Twister speel. Dis Boozy Twister. So eers het ons 30 seconds en toe het ons Twister. Goeie doopouers, hier drink ons baie. Het hulle in die kas gaan kyk en gedink, wat kan ons hier nou speel? Ooh, dis die games wat hulle hier by die oord het. Ek gaan dit verseker geniet. Cindy sê dan hierdie. As ek kom nou nie kan buig soos 'n warm visser nie, gaan ek kom in 'n game buig soos 'n warm visser. Wow, okay. Sindels, waar kom jy aan al die one-liners? Het jy geoefen voor die tyd? Daar is nie 'n beter manier om mekaar te leer ken as met 'n game twister nie. Maar right, game time en ons gaan nou presies sien hoe buig Roan se visser. Rarig. En hy en Cindy is eerste. Cindy is los. Ek is los. Nie letterlik nie, in die heupe. Dan is dit Charlene se beurt en is net Roan Boude. Regtervoet op. Nee, is gay. Oh, Charlene. Was lieflik. What a view. I mean, Roan se roontjie het amper uitgepop. Okay, ek sê maar net. Kuit en boude, oh, is my favourite nuwe game, moet sê. As jy hier uit Anyways, dan om af te sluit, het Roan en Saartjie 'n bietjie alleen tyd. Cheers. Cheers. Jy lyk mooi, hoor. Baie dankie. Jy ook. En guys, hy vat dalk bietjie aan haar been. Terwyl ek en Roan praat, het hy 'n paar keer so ligtelik aan my been gevat wat vir my sê hy gee om. Maar hy lyk vir my ongemaklik. Like, daai kussing is heeltyd 'n barrier tussen hulle. Ek weet ek gaan nou 'n paar dae moet vat om te reflect. It's not looking good. Ek is bly jy het teruggekom. Ek bly jy's nog hier. Maar ja, dis dan dit vir episode 10. Nou vir episode 11. So right, hulle doen hierdie elke seisoen. Dit is tyd vir die perskonferensie. Roan is heelwat in die kollig en hy weet al hoe moeilik dit is om in daardie spasie te leef. Hoe sal hulle die druk en die aandag hanteer? Meer soos die Pink konferensie. Hallo. O, en hallo Mizaan en hallo Revan. Hallo julle. Ek het hulle albei al intussen raak geloop en nie een van hulle het vir my gesê wat hulle hierdie dag gehoor het nie. Hoe kon hulle? Môre julle, wat sê? Hi. Maar right, ons kop dadelik af met 'n vraag van 'n oom wat hy was laas jaar ook daar op Ren en Piper se seisoen. En hy vra vir hulle, "Wie het al Roan se lippe ervaar?" Wie van julle handjies op het al Roan se lippe ervaar? What a way to say it. En Cindy is die enigste een wat eerlik is. Een? Die res van hulle is liegers. Net een. Oh my word. Manet steek op, Bianca steek op. Sit ek daar, Kippie, met die enigste een met die hand in die lug. Dit was nie vir my. Ekskuusie, wanneer het dit gebeur? Ek voel dis baie fresh in ons koppe asof dit nie te never mind, kyk net gee vir ons 'n flashback. Maar jy weet ek gaan jou binnekort soen hè. Lekker. Okay. Good for her. Ek hoop dit was lekker. Sure. Mizaan van Marula Media. Sy vra dan vir hulle, "Kom julle almal oor die weg? Is julle almal maatjies?" As julle dan nou almal so uiteenlopend verskil, hoe kom julle oor die weg? En die krieke is loud. Awkward. So iemand vra dan direk vir Cindy. Cindy, was daar al baie drama tussen die dames? Daar was hier en daar 'n klein kopgestampery, maar Ek moet sê die dames stel hulle woorde baie mooi. Niemand gaan ooit verstaan waartoe ons hier gegaan het behalwe mekaar nie. Hulle almal gee baie diplomatiese antwoorde. Mizaan vra dan ook uit oor kinders. En kinders in die toekoms? Is jy oop daarvoor? Dis 'n baie goeie vraag. Mizaan, het jy nie die memo gekry nie? Ons praat nie hier oor kinders nie. Okay. En ek was redelik set in my ways dat ek nie meer kinders wil hê nie. As dit is wat down the track iets kan gebeur, moet ons daai gesprek hê dag 1. Maar elke keer as hy iets sê, dan sit kyk net 'n flashback op die skerm wat dit contradict. Daar's definitief 'n sterk koneksie en ek sê dit, daar is sterk koneksies met almal. Daar's definitief 2, 3 miskien koneksies wat ek het. Ja. Maar die ander mense, I get along. Wel, ons het geweet hy's 'n lieger. Onthou julle, hy het vir Engelse meisie Carmen. Onthou julle, Roan het vir Carmen gejok want hy het vir haar gesê, "Nee, ek het niemand al. Ek sal julle sê as ek soen." So as hierdie 'n rugbywedstryd was, die eindfluitjie het nog lank nie geblaas nie. Nee. Span is glad nie. nog baie gelyk. Eerlikwaar, ek weet. Watter opstaan? Ek weet presies waartoe wat gaan gebeur. Bedoel jy jy het klaar jou mind opgemaak? Ja. Dan laastens sê iemand, "Koneksie dit, koneksie dat." Dis die kom nie. Ek dink ons hoor baie van koneksies, maar is jy verlief? En Roan letterlik loop sirkels om die vraag. Daar's definitief butterflies. Verlief, dink ja. Daar, jy kan dit noem, daar is sterk gevoelens, maar soos ek sê, dinge verander baie vinnig. Terwyl kyk net weer eens 'n flashback gee. Ek is verlief op haar amper, besig om verlief te raak op haar. Kyk net, you're messy. Jessie. Anyways, dan is dit verby en dan het soos 'n lekker groot groep date. Is julle? Cheers. Dankie vir die voorreg. En hulle gaan nou spin the bottle speel, helder oordag en die average ouderdom is 35. Ons gaan spin the bottle speel. Nou speel ons hier op 35. Love dit. Maar Roan sê elke keer as hy die bottel spin en dit land op iemand, gaan hy vir hulle piksoen gee. Maar Roan het dit duidelik gemaak dat hy almal waarop hy die bottel opeindig, 'n piksoentjie gaan gee. So Okay. So hy spin die bottel en dit land op Saartjie en kyk, Saartjie het nou nog nie 'n soen gehad nie. Ja. Oepsie. Dit is so terrible. Kyk kom. As sy. Hoe soen jy jou meisie voor jou ander meisie? Ice is broken. Ja. Plus Saartjie is ook nie eintlik mal daaroor nie. Hoekom vra jy my nie 'n vraag nie, want ek het soveel antwoorde vir jou en soveel vrae ook vir jou. Nou gee vir my 'n piksoen asof ons by 'n begrafnis is en ons moet almal soen groet. Anyways, dan spin Cindy die bottel en dit land op Charlene en Cindy. blykbaar tel die soenreël vir almal. Sy kla mos ek kry so min aksie, so. Okay. Meeste action wat ek gekry het hier. Let's be honest, dit was funny. Dan vra Bianca actually vir Cindy. Wat is die lelikste ding wat jy nog van 'n persoon gesê het op my huis? Wow. Valid vraag. En Cindy sê vir hulle, Ek het al gesê daai ding is fake. Ek het al gesê daai ding met haar tasse pak. En ek dink Charlene weet van daai was definitief op haar gemik. Sê Ek dink daar was baie meer drama tussen daai twee as wat ons gesien het op skerm. Maar dan sê Cindy sommer weer 'n klomp goed oor Charlene. Ons almal weet nou wat my opinie van Charlene is. Ek het dit al baie duidelik gemaak. Kyk, ek weet sy's vol kak en ek weet ek het haar gevang in leuns. Wat se leuns? Asseblief verduidelik jou antwoord vir 5 punte. En ons sê sy sommer dit reguit vir haar. Toe ek jou ontmoet het, toe dink ek is vol kak. Okay. Ja. En Dis 'n moeilike mens. Ja. Oh, dis vol kak. Huh? Okay. Maar nietemin, ek voel partykeer kontradik jy nog steeds jouself. Is dit om jouself te beskerm? So Charlene verduidelik dat sy voel misunderstood. Ek is ook baie versigtig oor hoe ek iets oordra, want ek wil nie noodwendig ander mense dalk seermaak of dit verkeerd opgevat word nie, want ek word baie keer ek dink ek druk altyd myself reg uit nie. Maar Cindy sê nog steeds sy's 'n lieger. Ek het al by haar gestaan in 'n gesprek, dan weet ek wat die waarheid is. Dan staan sy, dan praat sy oor een ding en in dieselfde sin lieg sy oor 'n ander ding. Anyways, om die episode af te sluit, hoor ons dan Roan moet nou iemand huis toe stuur. Ek wens dit was anders. Ek wens ons kon meer tyd hê, maar dis hoe dit werk. So die girl wie hy nou gaan kies om alleen tyd mee te spandeer, gaan hy huis toe stuur. Dit is Sarkie, ek gaan met jou alleen moet praat, hoor. Is reg. Saartjie. Toe Roan vir my sê kom saam met my, toe weet ek onmiddellik, dit is verby. Ja. Ek moet eenvoudig gaan op my connections wat ek het. Verseker. Ja. Daar is koneksies hier met ander meisies. Ek kon dit sien ook en ek gun dit vir jou. Sy's okay voor hom, Dankie dat jy verstaan en ons sal mekaar weer raak sien. Ja. Raakloop. Maar dan wanneer sy met die kameras praat, dan huil sy so bietjie. Ek is dankbaar vir wat gebeur het en dit is nie lekker nie, maar Saartjie, ek beloof dit gaan okay wees. Ek beloof. So be it. Ek meen, ek het baie geleer hier uit en ek dink ek kon dit beter hanteer het nie. So En Saartjie sê dan actually dat sy dink Roan gaan met Bianca opeindig. Ek persoonlik dink hy gaan met Bianca opeindig. Wat sien sy wat ons nie sien nie? Sy is my beste maatjie en sal altyd wees en ek gaan haar so mis. Maar ja, daar het ons dit. Dit is dan ons top 4. Ons het vir Cindy. Stresvlakke loop hoog, dinge raak taaf. Ons het vir Charlie. Daar's 'n baie groot kans dat ek baie seer gaan kry. Ons het vir Manet. Ek is baie ernstig oor waar ek in die lewe wil wees. En ons het vir Bianca. Gee ek alles en ek stap weg met seer, of gee ek alles en ek het 'n toekoms miskien saam met Roan? Wie dink julle gaan hy kies? Want ek dink my predictions is way off. Maar ja, dit is dan dit vir die episode. Wow. My wyn is klaar, so die video is klaar. Kan julle sien ek het hierdie vir 2 weke nie gedoen nie? As julle van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En ons sien ek julle volgende keer met nog 'n Op My Eish recap. Ons is nou naby aan die einde. Volgende dink ek is dit top 3 en dan is dit wenner. Dis dan al van my kant af. Bye!